Aiz, Andrei. Va tine. Mochinat. Va. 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 În vos pe lic. Va? Mochinat. Mochinat. Ale pe lic. Mă fă pe lic. Se dau sus, se tăni vot. Se tăni. Set, set, set. Da, zei. Set, noch ein Bicki. Das ist ein Kett. Das ist ein Bicki-Kett. Was ist ein Lappi, Willi? Drei Lappi. Drei Lappi. Drei Lappi. Drei Lappi. Was ist ein Lappi? Drei Lappi. Was ist ein Lappi? Drei Lappi. Ek sien nie 'n lappie nie. Ek kom saam. Ek sal 'n lappie gaan haal nanne, okay. Sy oggie, vryf jou oggie. Ja, so, vryf jou oggie. Skryf hom mooi. Ons 'n ander kind. Was hy? Wat se kleur is daai bakkie? Geel. Dis geel. En die visie, wat se kleur is die visie? Wat se kleur is die visie? Hey. Hierdie visie. Wat se kleur is hierdie visie? Miam miam. Wat? Miam miam. Okay. En daai visie, wat se kleur is daai visie? Blou. Dis blou. Is 'n bietjie koud, Andre? Wat se kleur is hy vis? Wat se? Vis. Jinat. Oh. Wat s'n dit? Oh nee, nou moet jy jou voete afspoel. Toe my nat maak nie, ne? Toe my nat maak nie. Daar sy, sit boop om. Daar sy. Sien, is lekker, nou moet jy nie poepie, ne? Sies. Ups. Wat doen jy? Sit boopie, lapie. Moet ek hom vas hou? Maak jou magie nat. Maak jou magie nat. Pas. Maak hom nat. Oei, daar is niks meer water amper nie. Zandrei. Het is al die water weg. Wat doen jy? Ik maak net. Mama, ik is net. Zie je hem net? Hy moet hy my nat. Gaan kry gaan doen. Gaan vra vir mamma. Hardloop gou.
Dann hartlich können. Ja, Mama. Was? Das wird gut. Ich habe drei Kante. Drei Kante. Drei Kante.